Hallo daar en baie welkom by vandag se afskop van 'n splinternuwe Bybelboek, 'n nuwe studiestuk. Die pastorale briewe. Dis die briewe aan 1 en 2 Timoteus, die briewe aan Titus of die brief aan Titus en ons gaan dit bysit by hierdie reeks, die brief aan Filemon. Ja, die mense reken dat Filemon eintlik nie heeltemal pas by die pastorale briewe nie, ook omdat hy nie so 'n fokus op die gemeentewerk het, soos wat 1, 2 Timoteus en Titus het nie, maar dit het 'n pastorale geur. Ons sien Paulus se pastorale hart teenoor Filemon en daarom het ons hom ook as deel van hierdie studiestuk. As jy dalk vir die eerste keer inskakel, sal jy hierdie nog nie gehoor het nie en daarom wil ek dit vandag ook vir jou sê. En dit is die notas wat hier voor my is. Hier is verskriklik baie. Ek dink op vandag se hoofstuk alleen is daar hier by 60 voetnotas, nê? Almal van hulle is vir jou beskikbaar. En nie net vir jou nie, jy kan dit aanstuur vir ander. So as hierdie vir jou waarde het en die notas het vir jou waarde, deel dit asseblief. Dit is altyd die hart van Kerk Sonder Mure om binne die raamwerk van koninkrykswerk te sê, maar Here, hoe kan hierdie die kerk seën? En ons bid so dat dit ook vandag vir jou so sal wees. So as jy by ons inskakel, baie welkom, ons reis graag saam. Kom ons bid. Dankie liewe Here dat ons die voorreg mag hê om deur U geken te kan word en om U te ken. Dankie dat ons vanuit U woord, Here, kan beweeg na die wêreld van die Bybel toe, dat ons saam die strate van die Bybel kan stap en met ons verbeelding ook kan beleef en kan dink hoe dit moes wees. Ons wil so verantwoordelik hiermee omgaan. Ons wil ons beste gee. Daarom bid ek dat U ons sal help om ons aandag te fokus, om ons gedagtes te rig en met ons harte regtig in te skakel, ook naby aan U te wees, ook vir hierdie tyd. Dankie vir 'n geleentheid soos die, ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Die eerste van die pastorale briewe is Paulus se brief aan sy jong vriend Timoteus. Dit word gedateer so hier by 62-63 na Christus. Die presiese plek waaruit dit geskryf is, weet ons nie noodwendig nie. Die geleerdes reken die grootste waarskynlikheid is dat Paulus vrygelaat is na sy huisarrest, wat ons vanaf lees in Handelinge 28, dat hy 'n tyd lank weer kon vrylik beweeg, voordat hy natuurlik weer in Rome dan ook sy lewe sou gee. En sy eerste besoek, so reken hulle, na sy loslating of sy vrylating uit Rome uit, was na sy vriend Timoteus toe, daar in Efese. En dat hy daarvandaan direk toe gegaan het na die area van Macedonië. Nou Macedonië is die wêreld van Griekeland. So dis die gemeentes van Berea en Thessalonika en Filippi. Die mense wat ook daar, die gemeente wat ook so naby aan Paulus se hart was, nê, wat ons ook al van gelees het in sy briewe, wat ons ook al hier gehanteer het. Maar die belangrike was dat Paulus skryf met 'n dringendheid. So hy skryf waarskynlik dan nou uit Macedonië uit vir Timoteus na aanleiding van sy besoek aan hom in Efese. En hy skryf aan hom om hom te versterk, om hom te inspireer, om hom te herinner aan sy taak. Maar dan doen Paulus 'n baie wonderlike ding. Hy doen dit vanuit sy eie lewe. Hy sê, ek wil vir jou sê wat die Here in my lewe kom doen het. Ek wil jou herinner daaraan, sodat dit jou kan versterk vir wat jy ook sal doen. So mag ons ontdekkingsreis ook vandag vir jou inspireer, om ook hierdie pad te stap, van gehoorsaamheid agter Jesus aan. Ons lees vers 1 van 1 Timoteus hoofstuk 1. Van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus, in opdrag van God ons verlosser, en van Christus Jesus ons hoop. Hierdie is sommer 'n mondvol. Paulus begin deur te sê wie hy is, so die outeurskap van hierdie brief word aan hom toegeken. Ons sien dat hy iemand is wat skryf vanuit 'n plek van gesag. Hy's 'n apostel, so hy's eenkant gesit. Hy is deur die Here afgesonder as jy wil. Hy's 'n verteenwoordiger. Hy's 'n leier in die kerk en is 'n baie persoonlike brief. Maar hierdie brief kom vanaf sy gesag, maar dit kom ook vanaf God en Jesus wat die verlosser is. 'n Baie mooi beskrywing van Christus, nê? Die een wat bevry. So teenoor die heersende forse van die wêreld van daai tyd word Jesus gestel as die een met gesag, die verlosser. Maar dan 'n woord wat baie spesiaal was, juis vir die gemeenskap van Efese. En dis hierdie eretoekenning aan Christus as ons hoop.
Ignatius van Antiochië sou in sy brief aan die gemeente in Efese juis ook skryf van Jesus wat hierdie hoop is. Paulus sal self skryf van die lewende hoop. Ook in sy brief aan die gemeente in Efese sou hy vir hulle skryf van Jesus wat hoop bring, wat die hoop is. So daarom die baie belangrike erkenning van Christus as hoop. So Paulus kom sê, hierdie brief kom nie net van my af nie, maar dit is 'n opdrag, dit is in gehoorsaamheid aan die vors van die heelal, God en Christus, ons verlosser. Aan Timoteus, my eie kind in die geloof, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Dis 'n pragtige, mooi persoonlike groet, dit is ook 'n tipies Pauliniese groet, maar hy noem Timoteus by die naam en dan noem hy hom my kind. Timoteus het tot bekering gekom, so reken ons, op die eerste sendingreis van Paulus en op daai stadium saam met Barnabas, toe hulle in Lystra aangekom het. Lystra, die plek waar Paulus regtig verskriklike vervolging beleef het, waar hy gestenig is. Ons sou ook sien op die tweede sendingreis waarskynlik, dat Paulus vir Timoteus besny, en dat Timoteus aansluit by Paulus en van daaraf deel in sy sendingreise, deel in sy evangelisasie, planne en pogings in die wêreld, hy het gedeel aan die werk daarvan. Ons sien dat Paulus vir Timoteus se ma geken het, en dat hy vir Timoteus se ouma geken het, en hy herken hulle ook in die tweede brief. Paulus sê, hy is my eie kind, hy is my kind in die geloof, en dit beskryf 'n baie besondere band, wat ons opnuut terugbring by die Jesus-familie. Hierdie band wat ons sal selfs by die kruisiging sien, wanneer Jesus 'n nuwe familie skep, deur vir Johannes te sê, daar's jou ma, en vir Maria te sê, daar's jou seun. En hierdie gemeenskap van omgee, het juis in Efese gebeur, Johannes wat die leraar in Efese was. Vandag nog is daar erkenning aan Maria daar in Efese, dat sy haar laaste daar sou spandeer. En is in Efese, waar Timoteus ook die kerkleier was, hierdie jong man, en Paulus sê, ek bid vir jou die genade toe, en die barmhartigheid, en dan noem hy dit, en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Korie, Jesus die Here, wat natuurlik in die Ou Testament sou verwys na Jesus Christus as Jahwe, nie waar nie. Vers 3, soos by my vertrek na Macedonië toe, en dis waarom die oorsprong van hierdie brief verbind word aan Macedonië. Soos by my vertrek na Macedonië toe, dring ek nou weer by jou daarop aan, om in Efese te bly. Ons geneigtheid as mense is om te wil gaan. Om te wil gaan na die volgende toe. Die latest en die greatest, wat is die volgende ding om te doen? Maar interessant dat Paulus vir Timoteus 'n baie spesifieke opdrag gee. Hy sê vir hom, Timoteus, hier in Efese, hierdie stad met die tempel van Artemis, van Diana, waar daar 'n tempel is in toewyding aan keiser Domitianus. Hierdie stad van sy afgode en sy seksuele wanpraktyke. Hierdie stad met al sy verskillende invloede van beide Joodse, Griekse, Grieks-Hellenistiese en Romeinse denkwyses, alles so bymekaar. In hierdie kosmopolitiese stad, waar die kerk regtig jonk is, waar Paulus 2 jaar gewerk het, 2,5 jaar, soms 3 jaar, reken ander weer, gewerk het, in daai plek, in daai stad, hierdie stad waarvan daar 3 verwysings is in die Bybel. Ek wil Timoteus, Johannes en Paulus skryf. Want wanneer Johannes skryf, dan is dit uit Jesus se hart, net daar in Openbaring 2. In hierdie stad wat, as ons die Nuwe Testament lees, dan hoor ek en jy, dit het 'n baie, baie belangrike strategiese en 'n groot ook impak gehad, wêreldwyd ook, vanuit wat daar gebeur het, as jy die Efese brief sou intrek. In hierdie stad, Timoteus, moet jy bly, want dit is hoe krities belangrik dit was, ook vir die kerk van daai tyd, maar vir Paulus, vir die gelowiges van Efese. Hy sê, jy moet asseblief in Efese bly. Daar is sekere mense wat vals leerstellings versprei, en jy moet hulle dit verbied. So Timoteus, jy moet staan. Jy moet bly in daai stad. En wat jy moet doen is, die mense wat hier binne, daar in die Agora, besig is met hulle vals leerstellings, daar by die biblioteek, die mense wat op die plein praat, die mense wat in die wandelgange van die hoofstraat stap, die mense wat dalk selfs daar naby die amfie
sou beweeg en sou woorde deel, jy moet hulle gaan stilmaak. Jy moet hulle verbied om valse leerstellings te verkondig. En natuurlik by jou en my, wanneer ons hoor valse leerstellings, sal ons wil vra, nou maar waarvan praat jy? En hier noem Paulus dit. Hulle moet hulle nie met verdigsels en eindelose geslagsregisters besig hou nie. Sulke dinge gee eerder aanleiding tot twisgesprekke, as dat dit die vorming bevorder wat God deur die geloof gee. So waarmee is hulle besig? Hulle is besig met die voorgee van wat hulle sou noem bepaalde feite, wat 'n misterieuse agtergrond na vore bring. Hulle sou die geslagsregister van hierdie teenoor die geslagsregister van daardie plaas. Natuurlik, in so 'n wêreld sou die geslagsregister van Jesus nie dit wees wat hulle sou verwag nie. Ons het dit al soveel keer gesien, dat Jesus die non-Messiah is. Dis nie die verwagte geslagsregisters wat ek en jy in Matteus sou lees, wat 'n mens sou verwag nie. En tog so belangrik, dat Jesus is wie hy is. Maar Paulus sê vir Timoteus, sê vir hulle moet ophou daarmee, want hulle is besig met verwarring, en hier is vir jou en my 'n baie goeie leidraad vir ons wandel met die Here ook in 'n wêreld van vandag. As die duiwel die vader van die leuen is, as die woord diabolos wat hom beskryf, is om verdeling te bring, dan is dit tekenend van die duiwel se werk om ook binne in die kerk verdeling te bring. En hoe doen hy dit? Deur verwarring te bring, deur twisgesprekke na vore te bring, deur te sê, maar, en dit bedoel nie goeie debat nie, dit bedoel twisgesprekke wat soveel verwarring bring, dat dit die een polariseer teenoor die ander een, en dat die nie meer in gesprek is nie, en dat die fokuspunt nie meer op Jesus is nie, maar op ander goed wat glad nie deel is van waaroor die gesprek eintlik moet gaan nie. Paulus sê vir hulle moet stil bly. Die doel van hierdie opdrag is om liefde te wek, wat uit 'n rein hart, 'n goeie gewete en 'n opregte geloof kom. Paulus sê, wat ek graag vir jou wil hê is, dat die evangelie wat jy gaan deel, dat dit moet lei tot die opgroei van mense, dat mense volwasse gelowiges, dis Efesiërs se beeld, dat hulle volwasse gelowiges sal wees, en nie rondgeslinger word, Efesiërs 4, deur verskillende argumente nie, maar hulle sal weet wie hulle is. So ek wil hê, jy moet hierdie dwaalleer moet jy weghou, en jy moet hulle help om te fokus op wat waar is. Daar is mense wat hiervan afgedwaal het, en in 'n vrugtelose gepraat verval het. Mense wat hulle met twisgesprekke die hele tyd besig hou. Hulle wil leermeesters in die wet wees, maar hulle verstaan nie hulle eie woorde of die dinge waaroor hulle so selfversekerd praat nie. Paulus kom sê dat hierdie dwaalleraars vat bepaalde invalshoeke, hulle verstaan nie die hele konteks nie, maar bepaalde invalshoeke en hulle verdraai. Nie al gehoor van mense wat verse vat en dit verdraai, omdat hulle nie die groter prentjie, die diepte, die konteks verstaan nie, en dan daarmee gaan asof dit die enigste waarheid is, hierdie bepaalde invalshoek. Wel, dis gevaarlik, en dit was toe ook gevaarlik, en dit bring verwarring, en dit is so interessant dat Paulus sommer vroeg in hierdie pastorale brief, hierdie eerste brief van Timoteus, om dadelik by hierdie dringende saak wat Paulus se hart omkrap, om daarin neem. Timoteus, jy moet staan, sodat hierdie mense met hulle verwarring stilgemaak kan word. Ons weet dat die wet goed is, as 'n mens dit op die regte manier gebruik. So as Paulus praat van die wet goed, dan gebruik hy 'n baie interessante Griekse woord. Hy gebruik nie die tipiese woord agathos nie, hy gebruik die woord kalon of kalos, en die verwysing hiervan is na iets wat ook mooi is. So die wet is nie net goed vir jou menswees nie, die wet is ook mooi, as jy dit reg beskou, as jy dit op die regte manier benut. En Paulus gaan nou wys hoe dit ook in sy lewe plaasgevind het, en die rol van die wet ook in ongelowiges se lewe. Kyk mooi, vers 9, 'n mens moet onthou, dat die wet nie vir die wetgehoorsame bedoel is nie, maar vir mense wat hulle nie aan die wet en orde steur nie. En dan noem hy noem hulle so by die naam, hy noem 14 begrippe, wat hy so hier op 'n lys sit. Maar kyk mooi, Paulus sê, die wet is nie bedoel vir gelowiges nie. Hoekom? Want gelowiges is vrygemaak. Gelowiges is nuut gemaak, 2 Korintiërs 5:17. Hulle is nuwe mense wat nuut leef met 'n nuwe wêreldbeeld, 'n nuwe waardestelsel. So daarom is hulle nie ondergeskik aan die wet, in terme van dat hulle in vrees leef wat hulle verkeerd doen nie. Want hulle is vrygemaak.
Die wet het hulle bewus gemaak van die sonde maak het hulle na Christus toe draai, hulle kry die vergifnis, hulle kry nuwe lewe, hulle leef nie. Maar vir die wat nie vir Christus volg nie, hoor nou, hoe beskryf hy hulle? Mense wat geen agting het nie, jy gaan sien die eerste paar begrippe is 'n verwysing na hulle verhouding met God, en dan sien jy hulle verhouding met mense. So hierdie lys in Romeine 1 vers 18 tot 32 het ook so 'n lys, en jy gaan dit op ander plekke ook kry, is nie 'n volledige lys nie. Dit beskryf eerder die harteloosheid en die teenatuur van die sonde, en die wet wat dit na vore moet bring, die wet wat moet wys, maar wat hier binne aangaan is nie reg nie. En as dit nie reg is nie, dan draai dit my na die Here toe, wat vir my die verlosser is, nee? Wat my ook verlos van dit wat nie reg is nie. En kyk mooi, hoe beskryf Paulus hulle, hy sê, goddeloses en sondaars, dis mense wat teenoor God optree, nee? Mense sonder eerbied vir wat heilig en gewyd is. So mense wat dit wat heilig is, wegstoot. Mense wat op die drempel van die tempel is, en dit nie eer, en dit nie sien nie. Die wat vader of moeder doodmaak, nou is dit teen mense. Moordenaars, ontugtes, mense wat homoseksualiteit beoefen, ontvoerders, leienaars, die wat myn-eed pleeg, of enigiets anders doen wat met die gesonde leer in stryd is. Nou wat is die gesonde leer? Wel, dit sal 'n beskrywing wees van God se skepingsorde, vanaf Genesis, hoe God ons gemaak het, waarvoor God ons gemaak het. Dit sal 'n beskrywing wees van God se manier van lewe en sy tipiese gemeenskap, hoe hy dit wou hê, in Exodus 20, né? God se 10-punt plan, as jy wil, vir hoe 'n gemeenskap kan floreer, wat ons daar ook sien. Maar elkeen van hierdie sondes wat hier genoem word, elkeen van hulle, gaan jy sien, het 'n teennatuur van God se ideaal. 'n teennatuur van God se droom, sy beste vir jou en my. Ek bedoel, God wat lewe gee, wat is die teenoorgestelde daarvan, om lewe te neem. Ek bedoel, God wat vir ons intimiteit gee, wat binne die huwelik hoort, wat heilig is, wat vir 'n man en vrou is in die gemeenskap van Efese iets wat hulle gevier het, en dit is dat persone van dieselfde geslag hierdie drang het, en dit in die openbaar beoefen het. Die Grieke het daarin geroem, dat die gesofistikeerdes dit gedoen het. Dit is in die kuns erken en dies meer. En Paulus sê, maar onthou, Timotheus, jy moet vasstaan by God se afdruk. Jy kan sien, die Hebreërskrywer verwys ietsie daarvan, van God se droom en se visie en se plan, dat die huwelik heilig moet wees, en deur almal eerbaar gehou moet word, in Hebreërs 13:4. Paulus skryf ook in 1 Korintiërs 5 vers 9 daaroor. Hy praat van ontvoerders. So mense wat ander wegvat, hulle vryheid wegvat. Leienaars. Nou leienaars, sal ek en jy vinnig kan sê, maar wat van 'n wit leentjie? Wat van as ek die waarheid net so 'n bietjie verdraai, of dalk net 'n paar van die feite uitlaat? Want dit word ingetrek, as ek en jy Romeine 1 gaan lees, in Paulus se lys daar, dan praat hy van mense wat ongehoorsaam is aan hulle ouers. Sien jy, dis alles so die teennatuur van die sonde, deur God se droom? Die wat myn-eed pleeg, so dis hulle wat valse eed aflê, of enigiets anders, hoor nou maar, enigiets anders doen, wat met die gesonde leer in stryd is. So as daar 'n gesonde leer is, dan is daar ook 'n ongesonde leer. As daar die waarheid van die evangelie is, dan is daar ook 'n valse kyk. As daar 'n regte kyk, 'n mooi kyk na die wet is, dan is daar 'n verkeerde kyk. En dis wat Paulus hier teenoor mekaar stel. Vers 11, die gesonde leer is in ooreenstemming met die evangelie wat aan my toevertrou is. Die evangelie van die heerlikheid van die goeie God. Hierdie woord goeie God, nee, net nou het ons gehoor van die mooi van die wet, die kalon of kalos. Hier die goeie God is die woord makarios. Makarios is waar ons in Matteus 5 van lees, die geseëndes, die werklik gelukkiges. So die werklike gelukkige God word ook hier dan nou vertaal met die goeie God. So die goeie nuus van die goeie God vir 'n nuwe lewe is die evangelie. Nou wat ek en jy baie maklik sou kon doen in die lees van Timoteus is, ons sou by die vorige kon stop. En ons sou vingerwysend kon optree. Ons sou kon sê, maar kyk wie doen dit, kyk wie doen dat, kyk hoe lyk dit so, en op die manier mense weer wegstoot. Paulus kom wys vir ons, die fokus is nie daarop nie. Hy sê, daai moet ons help om weg te draai en te kyk na die evangelie.
En wanneer Paulus oor die evangelie begin praat, gaan ek en jy sien, hy raak so opgewonde dat hy lyrisch raak daaroor. Vers 12, teenoor Christus Jesus ons Here is ek dankbaar. So die goeie God, die goeie nuus en ek is dankbaar. Hy het my krag gegee en my betroubaar geag om in sy diens te stel. So Paulus gee al die eer, al die lof van Christus. Hierdie Here toekenning waar hy die woord hoop gebruik het, kom nou verder, aan hom kom my dank toe. En kyk nou mooi hoe beskryf Paulus sy eie woorde. So net soos wat ons sou kon dink, Paulus, maar jy het hierdie lys van dinge wat jy mense nou beskryf. Wat van jou? Kyk wat doen Paulus. Net die voorafgaan het hy gepraat van die wet is bedoel vir ongelowiges, né? Kyk hoe beskryf hy homself as 'n ongelowige en wat die wet gedoen het, as jy dit in konteks bring. Hy sê, hy het my die krag gegee, my betroubaar geag om my in diens te stel, vers 13, al het ek hom voorheen belaster, vervolg en beledig. Handelinge 9, belaster, om Jesus te belaster, te vervolg en te beledig, deur Handelinge 8, Handelinge 9, Handelinge 8 veral, nee, dit doet ek goed te keer, maar deur dit te doen aan Jesus se volgelinge, nee. Maar kyk mooi, maar God. So kyk, as ek en jy sou lyne kon trek, sou ons in ons Bybel kon merk, voorheen en maar God. Dat die twee teenoor mekaar staan. Maar God, is jy nie bly vir 'n maar God oomblik in jou lewe nie, nee? Ek is. Maar God was genadig teenoor my, omdat ek in my ongeloof nie geweet het wat ek doen nie. Op daai stadium het Paulus nie in Jesus geglo nie, en hy het volgens sy eie verstaan ter goedertrou opgetree soos wat hy op sou tree, né? En toe ontdek maar Christus lewe, en dit verander alles. Hierdie reël wat hy praat van, omdat ek in my ongeloof nie geweet het nie, is 'n Joodse gebruik. Ek en jy kan dit gaan lees in Levitikus 5 en in Numeri 15, alles hier in hierdie notas. Sommige reken dis ook wat Jesus voorbid daar in Lukas, wanneer hy in Lukas 23 bid, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. So om te sê dat daar ingetree word, en vanuit die Numeri teks, die Levitikus teks, was dit so dat wanneer jy intentioneel geweet het iets is verkeerd, kom ons vat diefstal, en jy steel, dat jy dan deur die gemeenskap geëkskommunikeer word. Jy word uit die groep gevat. As jy dit nie geweet het dat dit verkeerd is nie, wel dan bring jy bepaalde offers, maar jy bly deel van die gemeenskap aan die binnekant. So dis daai nie weet nie. Maar Paulus praat van 'n Here wat genadig is. Ek lees graag vir jou wat John Piper skryf. Hy sê, Jesus totally took over on the Damascus road. He was not responding to anything Paul had done to win God's grace. It was utterly sovereign. That means it was utterly free and unmerited, and that it came with overwhelming authority and power. Whatever resistance Paul might have been able to put up against the sovereign grace gave way before the triumphant love of God. Ek het gerebelleer. Ek was teen hierdie beweging van die mense van die weg. Ek was verwond gewees. Ek het hom belaster, ek het hom vervolg, ek het hom beledig. Maar God in sy groot liefde. Paulus gaan verder. Ons Here het my oorlaai met sy genade en met geloof en liefde wat ons deel is in Christus Jesus. Hy beskryf die ruimhartigheid van God, dat hy ons oorlaai. Sien, hoe hartseer sal dit wees as ons fokus op daai sondelysie en nie die groter prentjie sien nie. Die groter prentjie wat Paulus sê, ek wil nie jy moet op dit fokus nie. Ek wil jou 'n groter, mooier beeld wys van wie God is, en draai saam met my na hom toe, en kyk wat doen hy in jou lewe, want ek is 'n getuie van wat hy in my lewe gedoen het. Hy gaan nou sê, ek was die grootste rubbish van almal, maar God. Dit is 'n betroubare woord. In die Grieks sou jy dit kon vertaal met, jy kan hierop reken. Dit is 'n betroubare woord, en kan sonder voorbehoud aanvaar word. Christus Jesus het in die wêreld gekom om sondaars te verlos. Van hulle is ek die grootste. Johannes 3 vers 17. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar om die wêreld te red. Maar God.
Dit is waarvoor Jesus gekom het. Dis die goeie nuus. En Timoteus, dis waarvoor jy moet bly in Efese. Dat hulle nie met verdigsels en geslagsregisters en twisvrae mense verwar en hulle wegvat na die mooi en goeie God nie. Vers 16, maar juist daarom was God my genadig. Die van hulle is ek die grootste, maar juist daarom was God my genadig, sodat Christus Jesus aan my as die grootste sondaar al sy verdraagsaamheid sou betoon en ek 'n voorbeeld kon wees vir almal wat in die toekoms in hom sou glo om die ewige lewe te verkry. Hoe kry jy die ewige lewe? Nie deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus te glo. Wat is die ewige lewe? Is om hom te ken, Johannes 17:3. Paulus sê, dit is wat in my lewe gebeur het, en dit het nie net gebeur vir my nie, maar dat dit deur my lewe verander 'n verhaal kan wees. Hoor wat skryf A.T. Robinson, hy sê dit so, Paul is a sample of the kind of sinners that Jesus came to save. Paul is the example of the kind of sinners that Jesus came to save. Die grootste rebelle, die hardvogtigste mense, die mees rassistiese van die mense, wat afkyk op ander, wat neerkyk op ander, wat oordeel uitplaas op ander, wat bloeddorstig is, want dit wat hy glo die waarheid is, en ander wat nie dit glo nie, hulle moet vervolg word. Enige verwarring sal hy uitsorteer. Maar God. Vers 17, aan hom wat vir ewig koning is, hoor net mooi hierdie ere erkenning aan Christus, nee? En aan God, wat vir ewig koning is, die onverganklike, onsienlike, enigste God, kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Dit word genoem 'n doxologie, 'n ere-erkenning. Wat 'n mooi manier om vir Timoteus net weer te fokus op wie hierdie mooi God van die mooi evangelie ook is. Hierdie opdrag gee ek aan jou. Paulus sê, ek het gekom in 'n opdrag, en nou is daar 'n plek van oorgee. En wanneer hy hierdie opdrag gee, onthou hy het gesê, ek skryf dit aan my kind, so dit mis met gesag, en wanneer Timoteus hierdie hoor, dan word hy getaak daarmee. Dis waarvoor hy nou verantwoording sal doen. Hierdie opdrag gee ek aan jou, Timoteus my kind, in ooreenstemming met die profeseë wat vroeër oor jou uitgespreek is. Met hierdie woorde in gedagte, moet jy die goeie stryd stry. Die woorde oor die wet, die woorde oor die evangelie, die woorde oor Paulus se lewe en die impak van die evangelie op sy lewe. En Timoteus word opgeroep soos 'n soldaat om in stryd te gaan stry. Mense sou dink dat wanneer jy tot geloof kom, het jy tuis gekom, dis waar. Maar wanneer jy tot geloof kom en jy tuis gekom, wel, dan meld jy aan vir diens. En nie vir watter diens nie, vir heilige diens. Want wanneer jy in heilige diens is jy ook deel van 'n stryd. Van 'n oorwinnende stryd, né? As deel van die weermag, soos wat Paulus dit ook so mooi beskryf in Efesiërs 6. Hy sal dit later ook vir Timoteus noem, dat jy 'n soldaat is. Vers 19, hou vas aan die geloof en behou 'n goeie gewete, omdat sommige hulle gewete onderdruk het hulle geloof skibreek gelei. Paulus herinner vir Timoteus, vir hom wat die stryd moet stry, vir hom wat moet bly in Efese, twee goed. Eerste belangrike, hou vas aan hierdie geloof. Hierdie geloof wat jou red. Hierdie geloof wat sê, ek is in afhanklikheid van Christus, as grootste sondaar, die mees begenadigste. Want God het sy genade aan my gegee. So hou vas aan en behou 'n goeie gewete. Want sien, vanuit ons gewete, hoor ons die Here vir ons sê, moenie dit nie en moenie dat nie. Dis die leiding van die Heilige Gees ook in ons lewe, né? Om vir ons te herinner, oor dit is verkeerd en daai is reg. Nie om ons aan te kla soos die duiwel doen nie, maar om ons te waarsku vir dit wat voor lê, wat reg is en wat verkeerd is. En ek en jy weet dit mos. Ons weet ook wanneer ons gewete onderdruk. Maar hoor mooi hoekom Paulus dit sê. Omdat sommige hulle gewete onderdruk het hulle geloof skibreek gelei. Nou die Griekse woord vir onderdruk hier is die woord apotheomai. Nou apotheomai is om jou gewete te vat en dit een kant te stoot. En dit is om dit wat naby jou is weg te vee. So jy laat nie toe dat dit naby is nie. Dis letterlik die intense woord wat hy hier gebruik. Is nie net 'n ding van ek luister nie daarna nie. Dis 'n ding van ek stoot dit weg, ek gee dit nie meer kans nie. En kyk hoe beskryf hy hierdie voorbeeld van sommige wanneer hy sê onder hulle is daar Hymeneus
en Alexander, vers 20, wat ek aan die Satan oorgegee het, sodat hulle daardeur kan leer om God nie te laster nie. Wow. Hy het hulle oorgegee aan die Satan, wat beteken dit? Wel, dit beteken waarskynlik, hulle is uit die gemeente uitgeskop. As vir hulle gesê, julle is nie meer deel van ons nie. Sodat die naam van God nie belaster word nie. Wel, of sodat, weet dat hulle nie God meer kan laster nie, is dit sodat hulle optrede God se naam dat laster het, deur die ander wat na hulle gekyk het, omdat hulle gewete onderdruk het, het hulle so opgetree in daai wêreld van die afgodery, van die seksuele wanpraktyke, van die wanvoorstelling van die wet en die smeer, wat nog van die gebruik van die Here se naam, het hulle self so oorgegee daaraan, dat mense krities gekyk het na die geloofsgemeenskap, al dis moontlik. Het hulle die Here se naam self gelaster? Dis ook moontlik. Wat wel waar is dat hulle is heel duidelik herinner dat hulle moet ophou daaraan. Hulle is vermaan deur Paulus. En Paulus het op 'n punt kom, ons weet mos, hy het vir tot 3 jaar in Efese gewerk. Wie weet, dalk selfs langer, né? Hy was lank in Efese gewees. En dat in sy tyd daar, het hy vir hulle gesê, hou op. En wat het hulle gedoen? Hulle het aangehou. En wat het hy toe gedoen? Hy het hulle oorgegee. Nou, om te sê oorgee aan Satan, hy gebruik daai begrip ook in 1 Korintiërs 5, is om te sê aan die leier van die wêreld. Die Here is die leier van sy kerk. Maar hier in hierdie wêreld, waarin al hierdie verskriklike goeters gebeur, wel gaan wees dan deel daarvan. Julle is nie meer deel hiervan nie. Maar Paulus, en ons sien dit in 1 Korintiërs 5, elke keer wanneer hy so iets doen, bly sy hart, en ons gaan dit veral volgende keer sien, om mense terug te bring. Om mense te nooi, om dat hulle kan bly, dat hulle tot bekering kan kom, dat hulle berou kan hê, dat hulle God se liefde, God se genade, God se vergifnis werklik kan beleef. So wat sê Paulus vir Timoteus? Timoteus, onthou die wet. Die wet is goed, hy's mooi as hy reg gebruik word. Die wet wys ons op Christus. Die wet maak die sonde in ander mense, dat hulle bewus raak daarvan. Dit bring dit na vore, bring dit na die lig toe, sodat hulle kan draai na die verlosser toe, en niet gemaak kan word van hulle, is hy die grootste sondaar. So niet kyk na die wet, en niet kyk na die evangelie wat so goed is, God se genade, sy goedheid in Christus Jesus, heeltemal verlos, genade op genade, daarom kan ons deel in die vreugde wat daarmee saamgaan. En Paulus derde, Timoteus, moenie my lewensstorie vergeet nie, wie ek was en wie ek nou is. Maar Timoteus, jy het ook 'n storie van 'n was en 'n is. Daarom staan vas. Stryd die stryd. Wat sê dit vir jou vandag? En hoe sou jy op die Here wil antwoord daarop? Wel, kom ons antwoord hom deur 'n tyd van stil gebed. Nou. Dankie Here dat U ons hoor. Dankie dat U ons liefhet. Here, dankie dat daar 'n ware kyk is, 'n goeie kyk is na die goeie wet. Dat daar 'n ware kyk is, 'n goeie kyk is na die goeie nuus van die goeie evangelie, van die goeie God. En dat ons 'n storie het. 'n Storie van 'n lewe voor Christus. 'n Storie dalk van 'n lewe van dade buite die wil van Christus. En 'n storie van genade, ontvang, nuwe lewe, nuut gebore, nuut gemaak om nie te leef. Help ons om hieraan vas te hou ook in hierdie week, in Jesus se naam. Amen. Sien jy volgende keer.